Ons skriflesing, ons teks wat ons uit die Bybel lees vanoggend kom uit Hebreërs 10 uit. Hebreërs 10 vers 11 tot 25. Die opskrif daar is die offer van Jesus Christus. Daar staan die volgende: verder, elke priester staan dag vir dag sy diens en verrig en bring elke keer weer dieselfde offers, wat tog nooit die sondes kan wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer vir die sondes gebring en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Nou wag hy daar totdat sy vyande aan hom onderwerp is. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Ook die Heilige Gees betuig dit aan ons. Eers sê hy: dit is die verbond wat ek met hulle na daardie dae sal sluit, sê die Here. Ek sal hulle my wette in hulle hart gee en hulle verstand sal ek dit skrywe. Dan sê hy verder: aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Waar die sondes vergewe is geen offer daarvoor meer nodig nie. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, dis deur sy liggaam. Terwyl ons hom ook as grootpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met groot volledige geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggaam is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Ons is hier vanoggend om Jesus se kruisdood te herdenk. Ek lees op sosiale media die laaste paar dae baie waar mense skryf en vra oor hoekom noem ons dit Goeie Vrydag? Iemand stuur toe so klein wat spotprent is nou die snaakse woord, 'n cartoon stukkie waar een mannetjie vra: as Jesus aan 'n kruis gehang het, hoekom is dit Goeie Vrydag? Vra die ander enetjie vir hom: as jy daar moes hang en hy het dit in jou plek gaan hang, hoe sê jy daaroor voel? Hy sê: goed. Hy sê: Goeie Vrydag. Dis hoekom. Dis hoekom ons hier is. Dis hoekom ons op waar ander mense dalk 'n lang naweek hou of so. Dis hoekom ons in die kerk bymekaar kom as gelowiges, want dit is Goeie Vrydag. Ons herdenk wat Jesus vir elkeen van ons kom doen het. Dat hy ons sonde kom vergewe het. Besef ons altyd hoe sondig ons is. Ouma het altyd vertel hoe die dominees van daai, ons het vroeër vanoggend hier gespot van die ou dae, maar met die goeie toga en so aan die hel se vuur kon preek hier van bo af en baie mooi kon verduidelik wat sonde regtig is. Deesdae praat ons nie meer oor sonde nie. Ons neem dit ligtelik op. Ek wil graag die diens begin deur ons elkeen net weer te herinner, te laat verstaan dat dit vir my sonde was. Dat ek nie na ander mense moet kyk en sê, joh, ten minste is ek nie 'n moordenaar of 'n, ja, mense kan in 'n klomp name en dinge dink deesdae wat mense noem wat bedrieg en bedrog pleeg en allerlei slegte dinge doen. Ten minste is ek nie daar nie. E3 al amper 30 jaar as dit nie meer is nie, het so 'n mooi voorbeeld altyd vir my, net om mense weer terug te bring na die punt toe. Maar die vraag wat hulle altyd vra, hoeveel sonde doen jy op 'n dag? Hoeveel keer doen jy iets verkeerd? Of hoeveel keer doen jy dalk nie iets nie wat jy moet doen? Dink 'n bietjie gou in jou eie lewe. Baie keer dink jy net verkeerd iets. Sê jy die verkeerde ding vir iemand. Dan sê hulle maar, is dit 3, is dit 5, is dit 10, is dit 20, is dit 25 keer wanneer jy iets verkeerd doen, wanneer jy sonde doen? Dan sê hy maar, vat net 3. Vat net 3 op 'n dag. Soos iemand eendag bid, sê, Here,
Ek het nou al klaar 3 keer gesondig, maar ek moet nou een of ander tyd uit die bed uit klim en opstaan en die dag begin, jy weet. Maar vat 3 dag en dan as jy nou die somme so 'n bietjie 365 dae bietjie op en af trek en nie heeltemal nie, dan werk jy so op 1000 sondes 'n jaar. Nou, julle hoef dit nie vir mekaar langsaan te sê nie, maar dink gou by jouself, hoe oud is jy soos jy vandag hier sit? En maal dit met 1000. Dan is dit die sonde as jy net 3 op 'n dag gedoen het teen hierdie stadium. Vriende, almal het gesondig en is ver van God af, sê Romeine. Ons kan dit nie wegkry nie. Dis nie vir iemand anders wat erger sondes doen, so sonde wat Jesus gesterf het nie. Dis vir my sonde. Want ek is sondig. Nou hoor julle die stuk wat ek gelees het vanoggend, wat praat oor die priesters en Jesus wat dit kom wegneem het en alles. Nou moet julle probeer gou indink in die Jode, as die Joodse Christene wat nou uit die Jodendom of dalk nog in die Jodendom is, hierdie boodskap hoor, want dit is die tyd toe dit geskryf is. So probeer jy gou indink dat jy vanoggend 'n Joodjie is. Of 'n Joodse Christen, jy het Joods groot geword en nou het jy 'n gelowige Christen geword vandag. Nou hoor jy die teks. Jy weet jy is vol sonde. Jy weet jy kan nie die wet onderhou nie. Daarom gaan jy gereeld tempel toe om offers te bring sodat jou sonde weggeneem kan word. Sodat jy betaal vir jou sonde. Maar as jy daar is, dan herinner die priesters jou ook en die fariseërs en die ouens wat op straat staan en preek, herinner jou elke nou en dan dat jy nog steeds sonde het en nog steeds sonde doen. So maak jy jou oë toe. Jy's nou 'n Joodjie, jy's nou hier vanoggend in die tempel. Alweer sit jy hier in die tempel om weer 'n offer te bring vir hierdie sonde wat jy het. Om weer te kom sê, ja, ek is skuldig. Jy het weer die offerdiere hier buite gehoor. Jy het weer iemand 'n baie hoë prys betaal sodat jy dan 'n mooi lammetjie of iets kon kry om te kom offer. Jy stap vorentoe en jy sien daar's die priesters daar voor by die altaar besig met die offerdiere. Weer gee jy nog 'n diertjie soos die vorige keer vir die priester. Hy moet hom verbrand, hy moet die offer bring. Weer hoor jy jou skuld is nou vergewe en stap jy maar weg. Maar jy weet dit is nie klaar nie. Jy weet môre oormôre moet jy weer 'n keer kom. Moet jy weer deur hierdie ritueel gaan? Moet jy weer 'n offerdier bring of graan bring of wat ook al? Want jy kan niks aan jou sonde doen nie. Jy kan nie eerself met God praat nie, die priester moet dit doen. Namens jou. Daarom bring jy maar weer en weer 'n offer. Graanoffer, 'n diereoffer. Kan jy oopmaak? Hebreërs 10 gedeelte net voor die gedeelte wat ons lees sê die volgende: diereoffers en graanoffers, brandoffers en sondeoffers wou u nie hê nie. Dit het u nie behaag nie. Hoewel hierdie offers deur die wet voorgeskryf word. Daarna sê hy: kyk, ek het gekom om u wil te doen. Hy skaf dus die eerste offers af om 'n ander offer in die plek daarvan te stel. Omdat God dit so wou hê, is ons vir hom afgesonder deurdat Jesus Christus sy liggaam as offer gebring het. Eens en vir altyd. Verder, elke priester staan dag en dag sy diens in verrig. Elkeen moet weer en weer dieselfde offers bring. En tog nooit kan dit die sondes wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer vir ons sondes gebring. En vir altyd sit hy in die regterhand van God. Nou wag hy daar totdat sy vyande aan hom onderwerp is. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder is, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Vriende, Jesus se offer vir jou, vir my, elkeen wat glo, is volkome, heeltemal. Vers 17 en 18 sê, aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Waar die sonde vergewe is geen offer daarvoor meer nodig nie. Ek dink hier dis die eerste keer dat enige iemand wat vandag in die kerk sit, dit hoor nie. Ons is bevoorreg as ons in Christen of gelowige huise groot geword het, ken ons hierdie boodskap, weet ons dit. Is dit nie die eerste Paasnaweek wat ons vier, wat ons herdenk aan wat Jesus vir ons kom doen het nie? Is dit nie die eerste nagmaal waaraan ons deel het nie?
Maar vir die aanhouders van hierdie brief was hierdie 'n verskriklike groot saak gewees. Want hulle godsdiens, die rituele en hoe hulle godsdiens gewerk het, was deel van wie hulle was. Dit is hulle identiteit. Die feit dat hulle moes offers bring, die feit dat hulle moes tempel toe gaan, dat die priester vir hulle moes intree, dat die hoëpriester net 1 keer per jaar in die allerheiligste mag ingegaan het, namens die hele volk se sondes. Dit was deel van wie hulle was. Dit is hulle wet, dis soos hulle die woord verstaan het. Nou kom Jesus. En nou kom Jesus se boodskap by hulle uit in die brief ook en sê, Jesus het dit kom betaal. Jesus het alles waaraan jy gewoond was om te moes doen, om te hoop, dat daar hoop is vir jou, vir die lewe. Daai goed wat jy moes doen het hy weggevat, en kom gee hy dit vir jou, en kom neem hy die een ding wat tussen jou en God staan, en dis sonde, kom neem hy weg. Verbeel jy woon op 'n bult. Baie jare terug dalk nie. Jy staan dan nog baie mense wat so woon. Jy woon op 'n bult en jy het geen lopende water in jou huis nie. Niemand kan sonder water lewe nie. So daarom is dit jou ritueel soos wat dit jou ma of jou pa of jou oupa of jou ouma en hulle voorgeslagte was om elke dag die kanne te vat en af te stap dorp toe of af te stap rivier toe en daar te gaan water kry of iemand te betaal om vir jou water te gee en dan weer terug te stap na jou huis toe sodat jy kan water hê om kos te maak, om te drink en waarvoor jy dit mag nodig hê. Elke dag dieselfde ritueel. Elke dag stap jy want jy het dit nodig. Dit is deel van jou lewe. Jy kan nie anders nie. Daar's ook nie 'n ander manier nie want dis hoe jy groot geword het, dis hoe jy dit moet doen. Dan kom daar eendag iemand en hy sit 'n kraan, hy lê 'n kraan aan na jou huis toe, in jou kombuisie. En daar's lopende water. Dit kos jou niks nie, jy hoef nooit daarvoor te betaal nie. Dis joune. Nooit ooit hoef jy weer op te staan en te weet jy moet met die kanne afstap rivier toe nie. Nooit ooit hoef jy iemand weer te gaan betaal om vir jou water te skep, dat jy dit weer moet terugdra en dit in jou huisie moet sit sodat jy dit nodig het nie. Nooit ooit hoef jy te weet, môre en oormôre moet jy dit weer doen nie. Iets daarvan is wat die Jode en die nuwe Christene verstaan het toe hulle hierdie teks gehoor het, vriende. Want dis wat Jesus kom doen het. Vir altyd het hy die lewende water kom gee, sodat jy nooit nodig het weer nie. Aan die een kant was dit eintlik moeilik om dit te moet glo, en ek kan net dink so 'n persoon om wakker te word, en hy sit nie net sit en kyk na die kraan die hele tyd, en so af en toe oopdraai om te kyk of daar nog 'n bietjie water uitkom. Want so was jy vasgevang in 'n lewe wat jy moes self sorg. Nou kry jy dit verniet. Dit is moeilik om te glo aan die een kant, maar aan die ander kant is dit lewensveranderend. Dit verander jou hele lewe, as jy iets besef, dat jy nie meer hoef al hierdie ander dinge te doen nie, want hier kry jy dit nou. Dis waaroor die teks gaan ook. Vers 19 sê, ons het dus nou, deur die bloed van Jesus, vrye toegang tot die heiligdom. Wanneer die hoëpriester 1 keer 'n jaar die allerheiligste mag binnegaan het ons nou vrye toegang tot die heiligdom. Die hele verstaan, die hele simboliek van die voorhangsel wat geskeur het toe Jesus gesterf het, het hy dit kom oopmaak dat ons vrye toegang het tot God. Dit op 'n weg wat nie tussen na die lewe lei staan daar. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel deur, dis deur sy liggaam. Terwyl ons hom ook as grootpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart, met volle geloofsekerheid. Ons harte is nou immers gereinig van 'n skuldige gewete. Ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. God is getrou, hy doen wat hy beloof het. Laat ons na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Die woord wat vrye toegang vertaal word, parousia, word in 'n ander vertaling met vrymoedigheid vertaal. Dirkie Smit skryf oor die verskillende vertale. Hy sê dat 'n mens parousia het, sal of kan beteken dat jy die reg het om te praat, waar slawe en mense nie die reg gehad het om deel te wees nie,
of die vryheid gehad het en vrye regte in die samelewing nie. Of dit kan beteken dat iemand die durf of die moed het om daai reg te gebruik. Dis 'n aangrypende gedagte, vriende. En ek sê weer, ons het so daarmee groot geword dat ons eintlik vergeet hoe groot hierdie dag is. Maar vir elkeen wat nog vasgevang was daarin dat jy moes betaal en moes offers bring en goed, is dit 'n groot gedagte dat jy nie net meer offers hoef te bring nie, maar dat jy direk tot God kan nader. Dat jy die reg het, die vrymoedigheid kan hê, dat jy vrye toegang het tot God. En daarom moedig die skrywer die lesers aan om dit te vat, om dit hulle eie te maak. Soos hier vanoggend die sê, het jy die reg om na God te nader. Want Jesus het kom betaal en jou sonde weggevat. Hy dink nie meer aan daai oortredinge nie. Daarom moet ons daai reg nou uitoefen. Ons moet dit nie net weet nie, ons moet dit nie net sing vandag nie, ons moet dit nie net vir mekaar sê as iemand vra of ek vir my kinders mee praat en sê, hoekom hou ons Goeie Vrydag nie? Ek moet dit vat. Ek moet dit vir my lewe vat, môre, oormôre en die res van die jaar, die res van my lewe. My bestaan moet daardeur gereël en gerig word. Dat Jesus vir my sonde gesterf het. Dat hy vir my die ewige lewe kom gee. Dat ek elke dag tot God kan nader en die res van hierdie lewe kan stap as kind van God, sonder om te moet vrees of bang te wees, of ek dalk my sonde dalk nou, of die Here nie van my gaan hou, of wat ook al nie. Hy kom gee dit vir ons. Hy kom gee vir ons wat ons nodig het. Ons kan enige dag tot hom nader, ons is volkome vergewe. Dis waaroor hierdie dag gaan, vriende. Ons moet dit leef, ons moet dit glo. Ek gaan weer 'n voorbeeld gebruik. Ek het dit al baie gebruik, maar dit maak altyd vir my sin. So ek het vir die kinders daarvoor nodig hê, want ek het nou 'n jobbie vanmôre hier vir 'n kind. Net vir een. Nou kyk almal af. Sy hulle gou laat opkyk. Oh yes, jy's vinnig. Kom op hier met die trappe. Jou pa het jou gestuur, né? Jong. Ja, jy gaan nie val nie, kom staan hier so. Hulle kan nie sien nou, praat nie met my. Wat is hy? Weet jy wat hierdie is? Geld. Is dit baie geld of min geld? Is baie geld, né? Okay. Nou, is jy seker dis geld? Dis nie net papier nie. Ja, maar dis geld, né? Okay, nou as ek nou vir jou sê, hierdie geld is joune vandag. Wat gaan jy doen? Gaan jy dit vat? Okay. Maar ek gaan nie vir jou nou nog iets sê, né? Net omdat jy so vinnig gekom het. Wat is die? Jy moet hom ook vat. Dis ook joune. Maar hom moet jy vir iemand gaan gee, anders, okay? Jy kan hom nie hou vir jou nie. Daai een is joune en daai een moet jy vir iemand anders gee. Is dit reg so? Okay. Wat is jou naam? Hallo. Gee my die hand. Daar is hy. Nou kan jy maar weggaan. Jy het baie mooi gedoen hiervoor. Ek gaan nou vir hulle verduidelik, want jy was vinniger as die res. Hulle het nie 'n kans gehad nie. Jammer julle. Ek het niks meer nie. Hy het dadelik geweet wat dit is. Ons weet wat dit is. Hy kon dit sien. En toe ek vir hom sê, jy kan dit vat, toe vat hy dit. Parisia beteken om te weet, om het te gehoor het, die goeie nuus, en om dit aan jou eie te maak. En te weet is joune. Ek het nie vir hom gesê wat hy daarmee moet gaan doen nie, die een nie. Ek het nie vir hom gesê wat hy daarmee moet gaan doen nie, of hy dit moet gaan lekkers koop, of hy moet gaan uitgee, en of hy dit kan gaan spaar of wat nie. Ek het gesê, dis syne, hy kan dit vat. Maar die res van die teks sê ook iets anders vir ons. Die res van die teks sê, dit gaan nie net oor my nie. Die res van die teks sê, ons moet nou met daai hoop lewe, ons moet dit so uitlewe en ons moet met liefde na mekaar toe lewe. Daar staan nader tot God met 'n opregte hart en volle geloofsekerheid. Dis wat vers 22 sê. En ek het dit nou oor en oor gesê, jy hoef nie weer te twyfel nie. Jy hoef nie weer aan jou sonde te dink en te dink jy's nie goed genoeg nie.
Jy kan nader tot God met 'n opregte hart en volle geloofsekerheid. Jy is God se kind. Hy het jou sonde reeds vergewe. Hy wil hê jy moet na hom nader, jy moet na hom toe kom. Jy moet met vrye toegang, met parisia, met vrymoedigheid, moet jy na God toe gaan. Dan staan laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. En ek dink hier sukkel ons vriende. Ons sukkel om dit wat ons nou hier glo, môre en oormôre as dit met my sleg gaan of as ek te besig is in die wêreld en die dinge van die wêreld en ek moet goed doen en dalk is ek gejaag of ek is dalk heeltemal alleen. En ek sukkel omdat ek alleen is. Dan sukkel ons met hierdie hoop om vas te hou daaraan. Partykeer vra ons die vraag dan, waar is God dan nou? As hierdie goed met my gebeur. Net verder in Hebreërs 11 praat oor wat geloof is. Daar staan om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nog nie sien nie. En in Hebreërs 12 begin wat sê, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. Laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van ons geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë, met ander woorde, kyk na hom, wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Vriende, as ons Jesus se boodskap aanneem, as ons verstaan dat ons sonde vergewe is, dan staan nie, nou kan jy tot God nader, en daar staan nie net, jy kan nie, daar staan, nou moet jy dit doen. Nader nou tot God, doen dit nou. Hou vas aan die hoop, moenie dit laat vergaan nie, moenie môre of oormôre vergeet, dit wat jy vandag glo nie. En dan vers 23, staan die heel belangrikste seker wat daar staan in alles. God is getrou, hy doen wat hy beloof het. God bly getrou, al by ons ongetrou ook. En dan die laaste stuk, laat ons na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor, tot liefde en goeie dade. Ons leef in 'n wêreld wat sê, elkeen vir hom of haarself. Selfs wat geloofsake aanbetref. Die teks sê, nee, dit is nie so nie. Julle moet mekaar met liefde omsien. Julle moet gereeld by mekaar kom, mekaar se geloof, mekaar se hoop versterk. Toe ek vir my tweede een gegee het, dat hy vir iemand moet gaan vertel, vir iemand moet gaan gee, dit wat die Here vir ons kom gee, kan ons nie ons eie net hou nie. Dit wat ons hier ontvang vandag is nie net vir my nie. Dit is vir 'n wêreld wat dit nodig het. Ons is verantwoordelik vir mekaar. Dit kan nie anders nie. Daarom moet ons na mekaar vashou, daarom moet ons na mekaar omsien, mekaar vermaan, mekaar aanspoor, goeie woorde vir mekaar hê. Jy kan nie geloof op jou eie doen nie, vriende. Jy kan nie alleen bly glo nie, jy het mekaar nodig. En dis ons verantwoordelikheid. Ons gaan nou volgende saam nagmaal vier. Ons doen dit nie alleen nie. Alhoewel jy, wanneer jy stil tot God nader, en ek gaan nou stilte tyd gee daarvoor, met die Here gaan praat, ook oor jou lewe. Doen ons dit as 'n geloofsgemeenskap saam. Vier ons as geloofsgemeenskap saam, dat die Here ons by mekaar bring, as sy kinders. Dat die Here ons almal kom vergewe het. Ons herinner aan Jesus se lyding, aan sy kruisdood, wat ons kom red. Ons bevestig en vier die vergifnis van al ons sondes. Maar ons roep mekaar ook saam op, om die boodskap van die evangelie van God se koninkryk, die goeie nuus van Jesus, te gaan uitleef in die wêreld daar buite. Ek gaan dan nou vra om dat julle die tafel gereed maak. Dan nooi ek almal uit om met vrymoedigheid vandag, ek gaan die nou afkom en die persone wat voorkom sit langs my is welkom. Dan nooi ek u uit om, ons gaan die tekens uitdeel, om deel te neem aan die nagmaal vanoggend. Ek vra dat jy die tekens sal hou by u, totdat ek dit dan instel vir ons. Ons gaan dit in stilte doen, die orgel gaan ook nie nou speel nie, ons gaan
regtig in stilte nou al die tekens uitdeel en dan sal ek dit vir ons instel.